Hallo my vriend, die Bybel vertel van Sagaria, hy is stom, hy kan nie praat nie, stomme Sagaria, en sy vrou kry 'n baba. Die baba word gebore, Sagaria wil die baba noem Sagaria, na homself. Maar Sagaria is stom, kan nie praat nie. Sy vrou wil die baba Johannes noem. En eers toe Johannes op 'n bordjie skrywe, die baba se naam kan Johannes wees, toe kan Sagaria weer praat. Dit is nou Johannes, die seun van Sagaria en Elisabeth. So Johannes is ook met die Heilige Gees vervul, sê die Bybel, en Johannes het gegroei en het sterk geword. En toe doen Johannes interessante ding. Hy gaan toe oor die Jordaan, terug in die woestyn in, weg van die land van die volk, weg van die kultus, weg van die tempel. Want hy was bietjie onnigter dat die tempel en die kultus, die mense het meer gelewe vir geld en sulke dinge as vir die Here. Selfs by die tempel, Jesus het daar gekom en toe sê hy, ek vind die eer vir God daar nie, maar ek vind al hierdie handelaars en geld daar. So Johannes, gelei deur die Gees, word sterk en hy gee pad uit die kultus en hy gaan in die woestyn in, om te bid en om te dink oor die dinge. En dan begin mense hom volg en hulle luister hoe Johannes preek in die woestyn. Johannes lewe eenvoudige lewe, sê die Bybel, hy's 'n askeet. Hy eet min, hy lewe eenvoudig, dra eenvoudige skoene, hy drink natuurlik glad nie, hy eet skraps, en Johannes roep in die woestyn, bekeer julle, laat julle doop, en God sal julle sondes vergewe. Eenvoudige boodskap, bekeer julle, doop julle, volg die Here, en hy gaan julle sondes vergewe. En mense stroom na Johannes, weg van die luksus en die geld en die kultus wat skeef begin loop het, en hulle volg Johannes en gee hulle lewe vir die Here. So Johannes is gebore, net 3 maande na sy geboorte is Jesus gebore. En sy ouers bring ook na die tempel toe vir die gebruike van daardie tyd. En daar's 'n man Simeon. Simeon is daai dag in die tempel gelei deur die Gees. En Simeon sien vir Jesus. Dink jy net daaraan, hy sien maar net 'n baba, maar hy sien vir Jesus en hy gelei deur die Gees. Erken hy wie Jesus is en hy neem hom in sy arms. En hy loof en prys God. En hy sê ook vir die Here, Here, nou kan ek maar sterf en gaan in vrede. Want ek het vir Jesus gesien. En hy seën ook vir Maria en vir Josef. Daar was ook daardie dag 'n ou tannie, kan jy sê, Anna. Sy was 'n baie gelowige vrou. Sy was maar weer eens in die tempel, ook die dag toe Jesus tempel toe gebring is vir die eerste keer. En sy het vir Jesus geloof en geprys. So Johannes het sterk geword deur die Gees in die woestyn gaan bly. En Jesus het ook sterk geword deur die Gees. En hy gaan souwaar ook na die woestyn. En hy gaan soek vir Johannes op. En hy sê vir Johannes, Johannes, jy moet my doop. En die Gees daal op Jesus neer, soos die Bybel sê, soos 'n duif. En Jesus is toe plus minus 30 jaar oud. En hy sê, Jesus sê in Lukas 4 vers 18, die Gees van die Here is op my. En daardie dag het Jesus begin preek, hy het mense genees, hy het duiwels uitgedryf, hy roep disippels en sy bediening begin. So dis Johannes se storie in die woestyn, dis Jesus se bediening, sy ministry bediening begin in die woestyn, en Jesus roep disippels, en mense volg Jesus, en een van hulle was Stefanus. Stefanus is later gedaag voor die Joodse raad, en hy praat, en hy verduidelik die volk se geskiedenis, en hy sê hoe die volk deur eeue heen die Here vergeet het, en teen die wet gedraai het. En as die profete optree in God se naam, en die mense bestraf en sê julle lewe verkeerd, en julle moet die Here dien,
Dan het hulle die profete met klippe doodgegooi. En weet wat doen hulle daarna? Vandag se dae, dan bou hulle nie tempels nie, maar monumente vir die profete, terwyl hulle die profete met klippe doodgegooi het. En Stefanus sê, julle is vals man, julle vergeet die Here, julle die profete een na die ander. Hulle het almal doodgemaak, behalwe Nehemia. Maar as Maleagi na hulle kom, dan hou hulle nie wat hy sê nie. As Amos die beesboer praat, skerp preek, dan wil hulle nie hoor nie. As Hosea praat, dan maak hulle hom dood. Hulle het absoluut in die Here en die wet en die heiligheid van God en die profete gedraai. Dis die volk se storie. Dis geen wonder dat Johannes pad gegee het uit die kultus, liewer in die woestyn die Here se wil gaan soek het, en Jesus ook, en dat hy daar gedoop is. Maar Jesus praat nie maklik nie hoor. Hy is nie makliker as Hosea nie, of Nehemia nie, of Maleagi nie, of Amos nie, of Jeremia nie, of Jesus preek die evangelie reguit en warm. En hy sê, Lukas 11, ellende wag vir julle. Julle bou grafmonumente vir die profete, maar die voorvaders is vermoord, staan so in Lukas. So die Ou Testamentse verhaal van die volk is 'n innerlike hartseer verhaal, is 'n verhaal van 'n geskiedenis van ongehoorsaamheid en afvalligheid en afgoderry en alliansies met verkeerde volke en sonde. God se volk het gesondig. En so verskyn Jesus, en hy sê die Gees van die Here is op my, glo in my, glo ook in my Vader. Die Heilige Gees is op Jesus, en hy doen wonderlike dinge. Hy genees mense op 'n Sabbat. Fariseërs hou nie daarvan nie. Hy genees Petrus se skoonma. Hy genees die melaatse, hy genees die verlamde. Hy genees die man wat sy hand te mekaar getrek het, die hand. Hy wek die weduwee se seun weer op. En hy leer die mense, en hy vergewe hulle sonde. En mense volg hom, veral daai 12 mans, die disippels, maar ook vroue. Johanna, ons weet van haar, sy is die vrou van Gysa, ons weet van Susanna, ons weet van Salome. So 'n klomp mense volg die Here en sorg ook vir hom, nee, met hulle middele, Lukas 8 vers 3. Maar die kultus beplan om Jesus te vermoor, omdat hy die kultus waarsku en vir hulle sê, julle addergeslag, julle is buite soos wit grafte, mooi geverf, van binne is julle vrot en is daar dooie bene. So hulle bestraf die Here. As hy op 'n Sabbatdag saam met sy disippels deur die koringlande stap en 'n bietjie koring uitvryf en eet, dan sê hulle, maar mens mag jy op 'n Sabbat stap eintlik nie, jy mag jy eintlik eet nie, en Jesus is genadig vir baie mense, ook heidene. En by die put op 'n Sabbatdagmiddag vra hy vir die vrou 'n bietjie water, en hy raak jy melaatses aan. So hy so gemaklik met alle mense, en die kultus haat dit, want hulle is net hulle. Maar hulle is nie eksklusief nie, want hulle dien nie die Here nie, hulle meng met almal. Maar hulle maak dit moeilik vir Jesus. En dan sê Jesus in Lukas 12, ek maak dit moeilik, ja. Hy sê, ek het gekom om vuur op die aarde aan te steek, en hoe wens ek dat dit al aan die brand is. Jesus kom nie net vir saggies nie, hoor, hy noem het, hy kom van vuur. En Jesus sê ook in Lukas 9, as jy agter my aan wil kom, moet jy jouself verloon. Dit wat vir jou belangrik is, dit wat jy doen, jy moet dit los, en jy moet vir my volg. So Jesus waarsku die mense. Hy sê ook vir die mense, daar in Lukas 12, as jy Jesus se naam openlik uitspreek, Jesus bely, voor ander mense, as jy nou nie skaam of bang is nie, sal die Here in die hemel ook jou naam openlik uitspreek en vir jou opkom in die hemel. Maar as jy die Here verloon, sê Jesus, sal jy ook in die hemel verloon word. Dis Lukas 12. So Jesus se pad is
nie gemaklik nie, dis nie cool nie, dis nie geld nie, dis nie luukse nie, dis nie. Jesus se pad is skroeiend en warm, die ys is sterk. As jy nou gedink het, Jesus is klaar met die wet, en sy pad is mak, jy heeltemal vergeet. Jesus se pad is kwaai hoor, dis ernstig, dit is regtig dit of dat, dit is harde keuses om te maak, om Jesus te volg. So dis die storie van die Ou Testament. Die Ou Testament gaan oor die volk wat die Here heeltyd verloon het, ongehoorsaam was, weggedraai het, ander gode gedien het. So begin Johannes 'n nuwe pad. 'n Nuwe moontlikheid, 'n heeltemal 'n ander pad. En Jesus begin met 'n heeltemal 'n ander pad. En Jesus stap 'n pad van genade en liefde, maar is 'n ernstige pad. En Jesus sê vir die mense, as jy moeg is vir die fariseërs en die wetsgeleerdes wat allerhande wettiese goed op jou laai. Jesus sê, volg my, kom na my, volg my, en ek sal jou rus gee. En my juk is lig en my las is sag, sê Jesus. So sterf Jesus vir baie mense wat in hom glo. Elkeen wat in Jesus glo, sal nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe beerwe. Want Jesus sterf vir mense wat sonde doen, en Jesus staan op uit die dood, sodat elkeen wat in hom glo, die ewige lewe sal hê. So Jesus staan op uit die dood. Hy oorwin die dood is dood. En Jesus doen nog 'n paar laaste woorde, en hy sê vir die mense, moenie ontsteld wees nie, ek gaan nou hemel toe. En ek gaan vir julle 'n plek daar berei, maar ek stuur die Heilige Gees. En die Heilige Gees sal by julle wees. Wat gaan die Heilige Gees doen? Die Heilige Gees gaan julle troos. Die Heilige Gees gaan in jou gedagtes werk. Die Heilige Gees gaan in jou gebed werk. Die Heilige Gees gaan in jou woorde werk. En die Heilige Gees gaan in jou dade werk. En stryd tot die einde. Volg die Heilige Gees. Jesus sê, elkeen wat die Heilige Gees soek, vra, staan in Lukas 11 vers 13. Elkeen wat die Heilige Gees vra, sal die Heilige Gees ontvang. Bly by pad. Bly op daai Jesuspad. En as jy dit doen tot die einde, sal jy die kroon van die ewige lewe ontvang. Amen. Kom ons ontvang die seën van die Here. Mag dan nou die genade van Jesus Christus en die liefde van die Vader en die Heilige Gees ook by jou wees. Amen.